Hi, baie welkom by Leer Ken God. My naam is Abigail. Ek het vandag besluit ek gaan in steede van Genesis gaan ek hierdie versie doen. Ken hom in al jou weë en hy sal jou baie gelyk maak. En ek wil sommer chunk alweer as ek net hierdie versie, ekskuus, ek moet net die deur so 'n bietjie oopstoot. As ek hierdie versie lees, nee, want hier is net notas, weet jy of jy kan sien nie, daarso. Spreuke 3 vers 6. Ken hom in al jou weë en hy sal jou baie gelyk maak. So, voordat ek verder praat, wil ek net ons moet gou saam bid en vir die Here vra om vir ons hierdie versie oop te maak. Vir julle wat kyk. God ons hemelse Vader, baie dankie vir 'n nuwe dag en 'n nuwe video en dankie vir die geleentheid om te kan leer en die woord bietjie oop te maak en toe te laat dat dit met 'n mens praat. Wie ook al hier kyk, stuur asseblief die Heilige Gees om met hulle te praat, in hulle harte te werk, en hulle by te staan. Asseblief Vader. Nogmaals baie dankie vir die geleentheid. Ons bid dit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Okay. So, ken hom in al jou weë. Dit is een sinnetjie, nê? Spreuke 3 vers 6. Ken hom in al jou weë en dan sal hy jou baie gelyk maak. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou baie gelyk maak. Wat noem mense dit? 'n getuienis, dis seker my nou 'n getuienis, maar die Here het dit in my hart gelê dat ek net hierdie video moet maak en vir julle sê, ek kan partykeer baie hardkoppig wees en 'n mens kan partykeer baie hardkoppig wees. Jy wil jou eie ding doen en dan sê die Here moet jou asseblief help en dan werk dinge nie uit nie en dan wonder jy hoekom. En ek het hierdie jaar vir die eerste keer in my lewe het ek besef dat as ek God ken in al my weë, dan sal hy my baie gelyk maak. Ek het heiliglik 4 werke wat ek doen, want ek wil nie meer die een doen nie, ek wil nou die ander ene doen en ek werk al 5 jaar aan hierdie ander ding en dit kom toe net nie reg nie. Vir 5 jaar bid ek het hoeveel keer gebid, vir die Here gevra, help my. En ek het verskillende strategieë uitgewerk en goed wou net nie werk nie. En hierdie jaar, toe sê die Here vir my, ek is baie lief vir skryf, en toe sê die Here vir my, in steede van jou blog, skryf vir my 'n blog oor jou gebeure. Skryf vir my, want ek het 4 kinders, so as 'n mamma bid ek verskriklik baie. En hoever daar buitekant is, as jy 'n ma is, dan behoort jy te weet, jy bid verskriklik baie vir jou kinders. Jy is nie altyd daar buitekant saam met hulle nie, so jy kan nie altyd net vir hulle guide nie. En die lewe is nie van so 'n aard dat jy jou kinders, langs jou kinders moet loop en hulle guide nie. Jy moet jou kinders groot maak sodat hulle alleen daar buitekant kan loop en dan moet jy weet jy het hulle reg groot gemaak en hulle is okay. Maar as 'n ma worry jy worry. So ek kan net imagine hoe worry God oor ons, want ek het vandag toe ek bid, toe sê ek vir die Here, ek kan nie onthou waaroor het ons presies gepraat het en ek het vir die Here gesê hy dankie dat hy so mooi na my kyk, want partykeer wil ek sommer hierdie kant toe gaan en dis wat kinders doen. Hulle is geneig om hierdie kant toe gaan en sê nee, hier is jou pad. En ek dink as 'n mens jou pad, jy besluit, weet jy wat, ek wil graag dit doen en dan kom dit nie reg nie en dan wonder jy wat die hel, hoekom kom dit nie reg nie? En dalk is dit omdat jy nie die Here geken het in daai pad nie. Jy het nie die Here geken toe jy besluit, weet jy wat, ek wil hierdie pad stap nie. Ek kom nou agter, hierdie pad wat ek wil stap, raak beter.
dit raak regtig beter. En dis maar net omdat ek die Here geken het, so 'n maand of 2 terug, sê hy vir my, jy moet 'n blog maak, 'n ma se gebede, en ek het dit gedoen. En joh, die vyand het my aangeval. Ons wifi is so af. En ons kon dit nie aankry nie, en ons kon nie die betaling deurkry want die app wou nie werk nie. En ons sukkel vir weke nie om die wifi aan te kry. En ons besluit, weet jy wat, kom ons gaan na 'n ander provider toe. En die provider sê toe net, cool, ons gaan natuurlik kom insit, en dit reën ewe skielik. En toe kon hulle nie die kabels kom lê nie. Ek het toe na 'n vriendin toe gegaan en by haar gaan sit om net van hierdie blogs te post, né? En ek het gesê, ek gaan nie toelaat dat die duiwel my onderkry nie, ek gaan nie toelaat dat demons my onderkry nie, ek gaan doen wat die Here vir my gesê het ek moet doen. En toe ek daai post op my blog gaan sit het by haar, né? Toe kom hulle die volgende dag, al was dit reënerig, het hulle nog steeds gekom. En ek het ook gebid en vir die Here gesê, Here, hierdie fight met die wifi, dat ek nie u werk kan doen nie, gee ek nou aan u oor. En hulle het in die reën gekom, dit was reënerig, hulle die kabels kom lê, en ons het wifi weer. So, whoever dit daar buitekant is, hierdie is totally vir jou, want as jy fight met 'n ding, en dit kom nie reg nie, moet jy eers net vir jouself vra, het ek God geken in die pad wat ek nou stap? Is dit die wil van die Here? Want as dit nie is nie, dan gaan dit nie werk nie. En dan, indien dit wel die pad is wat die Here wil hê jy moet stap, en jy, die ding is, jy moet net, as jy met die Here praat, dan moet jy net vir die Here vra, is dit die pad wat u wil hê ek moet stap? In my vorige video's, ek dink dit was by Genesis 1 of 2, ek kan nie onthou nie, maar die Here vir my sê, ek leer ken mos nou die Bybel, en ek wil die Here beter leer ken, want ek gaan nie hierdie wêreld loop, en hierdie pad stap op hierdie aarde, en nie die Here ken nie. Ek wil die Here beter leer ken, en die Bybel is so dik, nee? So daar's verskriklik baie goeders wat 'n mens moet leer. En die Here het vir my gesê, moenie alleen leer nie. Share your learnings. En dis hoekom ek hierdie YouTube channel het, want daar buitekant is iemand wat ek my learnings mee moet deel. So Spreuke 3:6 gaan oor jou pad. Dit gaan oor, ken hom in al jou weë, en hy sal jou paai gelyk maak. Wat se weë stap jy nou, en is dit sukkel jy? En dan moet jy mos nou vir jouself vra, hoekom sukkel jy? So daar kan een van 2 goeders wees hoekom jy sukkel. Of jy kan hierdie pad stap, die regte pad wat God wil hê jy moet stap, maar dan word jy aangeval deur die vyand, en jy kom nie uit daar waar jy moet uitkom nie, want die vyand wil jy moet daar uitkom nie. En die Here het ons die vermoë gegee om te kan bid, om te kan beklei teen die vyand, in die naam van Jesus. En ek is nog eens by die Nuwe Testament, en ek as tiener het ek altyd gebid vir Jesus. Ek het altyd, liewe Jesus, ek het altyd met Jesus gepraat. Ek het dink was aan die 7 staan het agterkry so 'n klein boekie wat een van die, ek dink was my adreskunde onderwyser vir my gegee het, Juffrou Brink. En sy het vir my gesê, jy weet, hier is net 'n boekie om jou te help. Ek weet jy gaan deur baie goeie, want ek het 'n baie slegte kinderlewe gehad. So toe sê juffrou, weet jy wat, ek gee vir jou die boekie. Dit gaan jou help in jou gebedslewe. Visualiseer vir Jesus hier voor jou, sit 'n stoel daar en jy sit hier so, en dan praat jy met Jesus. En dit is wat ek gedoen het. Ek was daai tyd in die kinderhuis gewees, en ek het altyd so met Jesus gepraat. En ek het vir meeste van my tienerjare het ek teenoor Jesus gebid. Dit was meeste van my kindertienerjare my gebed. Toe ek besluit, skus, ek wil net my neus blaas, en ek is alweer tranerig vandag. Skus. So meeste van my
tienerlewe het ek gebid teenoor Jesus. Ek het altyd gesê, liewe Jesus, help my asseblief met dit. Dankie liewe Jesus, dat U my help met dit, liewe Jesus. Ek is so bly U stap saam met my. Liewe Jesus, praat asseblief met daai mense en stuur asseblief die Heilige Gees uit. Dis so ek altyd gebid het. En toe ek nou so 2-3 jaar terug besluit ek gaan nou die Bybel van vooraf leer, het ek nou meer van God geleer. En ek het meer van die skepper. Hy is die skepper. Hy is almagtig en groot en hy is Jesus se Vader. En ek raak tranerig want ek ervaar ek is so jammer, ek ervaar die grootheid van God verskriklik baie. Ek ervaar die grootheid van God verskriklik baie. Julle verstaan nie, ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie. Ek ervaar die grootheid van God verskriklik baie. En dis hoekom die Here vir my gesê het, Abigail, share your learnings. Die Here is ontsettend groot. Hy is ontsettend groot. Hy het die ark van Noag toegemaak. Hy het met Abraham gepraat. Hy het neergedaal toe daai mense so evil was en die die altaar van Babel of ietsiekie gebou het. Sjoe, julle verstaan nie. En dan moet ek alweer my neus blaas, ekskuus. Ek vra om verskoning. Een versie. Leer ken hom in al jou weë. Ken hom in al jou weë. Dan sal hy, en daar is so, wat noem mense dit, kappie? Dan sal hy jou paaie gelyk maak. En dit is een versie, dit is een versie, nee, maar dit dra so baie, ek het nog eens gehighlight nie, want hoekom? Hierdie versie het nou onlangs met my kom praat, en hierdie versie bly elke liewe dag saam met my. As ek goeders doen en ek dink goeders en ek wil goeders doen, dan vra ek myself af, is dit wat die Here wil hê jy moet doen? Is dit wat die Here wil hê jy moet doen? Nou kyk, ek sê nie die Here hou jou kluisenaar nie, dis nie wat ek sê nie. Die Here het ons gemaak met vrye wil, dis kom die duiwel daar is. Want die Here het hom gemaak met vrye wil, en toe gaan hy heeltemal van die pad af, en hy besluit, hy wil beter wees, en al hy goed, dis kom ons sit waar ons sit, en as Eva nie die vruggie geëet het, en Adam nie vir haar gevolg het nie, dan sou ons nie vandag hier gewees het nie, dan sou dit heeltemal 'n ander scenario gewees het, soos almal seker in die tuin van Eden gebly het. I don't know. Ek wil net gou hierdie versie highlight. My oë is nie meer so lekker nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Dan sê ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Die eerste, nou ken hom in al jou weë, komma, dan sal hy jou paaie gelyk maak, punt. Okay. Ken hom in al jou weë. Dis die eerste gedeelte van die sin. Vir 'n mens om God te ken in al sy weë is nie maklik nie. Ek weet dis nie maklik nie. Ek praat uit ervaring uit. Dit is nie maklik nie.
Dit is nie maklik nie. Jare terug, huidiglik noem die skole dit 'n aanlegtoets, nê? Daai tyd noem ons dit ietsie in die voorligting, ons het voorligting daai tyd gekry en my aanlegtoets het gesê ek moet maatskaplike werker word of is sielkundige, ek is baie goed met mense praat baie maklik met my. Maar ek neem ek is wat noem dit empath en ek simpatiseer verskriklik baie maklik met mense en empatie, ek het baie maklik empatie met mense. Vir my om met jou te praat en te hoor jou pyn maak my seer. En dis hoekom ek Genesis gedoen het, toe ons in daai video, ek dink is Genesis 2 of 3, ek kan nie onthou nie, waar die Here se hart so seer geraak het. Dit het my baie laat huil, verskriklik laat huil. En toe sê juffrou, dis juffrou Katz destyds vir my, Abigail, jy kan nie dit doen, jy's te sag met jou hartjie. En toe wou ek 'n patoloog word, maar ek kon nie gaan swat na skool nie, want ek het finansiëel my ma gehelp. Maar anyways, en toe het ek daarna gaan werk en goed, en 'n mens se lewenspad loop mos maar so. Toe ek nie die Here geken soos wat ek nou die Here ken nie, ek was nog steeds 'n Christen, maar nou is ek 42 jaar oud, en ek het 4 kinders, en ek het 2 tieners en 2 kleintjies. En my wens as 'n ma, is dat die dag as ek nie meer hier is nie, moet my kinders so sterk in God kan wees, dat hulle kan fight spiritually. They need to fight the spiritual fight, wanneer ek nie meer daar is nie. En baie kere dan, as veral in die aande, as ons so saam sit aan tafel en eet, stuur ek die conversation met my kinders altyd na die Bybel toe, en na wat gebeur het in die Bybelse tyd, en laat hulle kan leer, en kan verstaan hoe sterk is God, en een ding waaroor ek verskriklik hamer, is die bloed van Jesus. Ek sê altyd vir hulle, as julle bid dit in die bloed van Jesus, in die naam van Jesus, want die naam van Jesus dra verskriklik baie krag, en die bloed van Jesus waaroor jy trek, jy praat van die bloed van Jesus, en jy trek dit oor, en dan gebeur dit so in sy naam, en ek wil hê julle moet verstaan, want oor 40, 50 jaar van nou, wanneer my oudste kind in sy 50s is, dan wil ek hê, hy moet kan praat van die naam van Jesus, en praat in die naam van Jesus, want ek weet nie hoe ver die antichrist dan gaan wees nie, ek weet nie wat dan gaan gebeur in die lewe nie, so ek weet nie of ek dan nog hier gaan wees op die aarde nie, dan wil ek hê, hulle moet kan fight. Okay, so anyways, ken hom en al jou weer, die eerste gedeelte, ek wil net vir julle sê, wat ook al julle doen, ken net die Here, ken net die Here, en ek net maar weer my neus blaas, skies. Ken net die Here in jou weer. Want hierdie video's wat ek nou maak, is vir God, want God het kinders daar buitekant, wat dit moet hoor, wat hulle gaan help, in hulle weer, en dis hoekom ek dit maak, so ek is baie excited daaroor, en dan gaan hy jou paai gelyk maak, dan sal hy jou paai gelyk maak. Nou, elke mens het 'n verskillende visie van sy pad, sy gelyke pad. Kyk, my gelyke pad is awesome. Daar moet nie so baie probleme wees nie. Maar die lewe werk nie so nie. Daar gaan altyd probleme wees. So as 'n klein pothol, so my gelyke pad moet net klein potholtjies hê. Dit moet nie so dongas wees nie. Baie interessante ding. Ek het gedroom net voor lockdown. Ons het ons pad is baie lank waar ons gebly het gedurende die lockdown. En ek droom, ons ry af van die pad, maar dis obviously 'n teerpad, maar in my droom is dit nie 'n teerpad nie, is 'n grondpad. En die ambulans staan in steede van staan die ambulans toe nou so gedraai, en daar is so 'n hoop
soos 'n ashoop tipe ding met 'n klein dogtertjie en haar vingers is afgekap. En haar vingers lê op die ashoop. En joh, hy droom het my verskriklik gepla en ek het gaan kyk wat beteken dit en gebid daaroor en ietsie van my pad en dan gaan ek nie my hande kan gebruik nie. En toe kom lockdown en toe kon ek nie werk nie. Baie interessant. Maar anyway, so hierdie is net 'n video vir julle daar buitekant. Ken hom in al jou weë en dan sien dit sê nie ken hom in al jou weë en hy sal jou paai gelyk maak nie. Nee. Dit sê ken hom in al jou weë, komma, dan ek moet sommer my rooi pen vat en net vir dan omkring. Want dit is baie belangrik. Ken hom in al jou weë. Wie het Spreuke geskryf? Hierdie is Spreuke. Ek net gou kyk wie het Spreuke geskryf. Spreuke van Salomo. As jy al ooit gewonder het waarom wysheid so beklemtoon word in die boek, Spreuke sal jy die antwoord Spreuke. Sal jy die antwoord in Spreuke kry. Die vrees van die Here is die beginsel van die kennis, sotte verag wysheid en tug. Spreuke is 'n boek vol eenvoudige waarhede waarop jy jou lewe kan baseer. Lees dit oor en oor, die woorde sal jou hart in elke situasie met begrip vul en jou geliefdes vrede bring. Sy liefde in myne, Merlinetjie. Skrywer Salomo met dele deur Agur en koning Lemuel. Die datum is ongeveer 950 jaar voor Christus met dele wat dateer uit ongeveer 720 jaar voor Christus. Hierdie is 'n Bybel wat my vriendin vir my gegee het. Nee. Ekskuus, ek sê vir julle die skrywer van die verskillende boeke, so koning Salomo het dit geskryf, Spreuke. Ek is nog eens by Spreuke nie. Ek het net vandag gevoel ek moet 'n video maak van ken hom in al jou weë en hy sal jou paai gelyk maak en dit is die video wat ek nou maak. So baie dankie. Gaan ek gou terug. En ons lees dit maar net gou weer. Ken hom in al jou weë, dan, né? So jy moet eers God ken in jou weë, waarmee jy besig is, die paaie wat jy wil loop, ken hom eerste en as jy bid, baie interessante ding, hierdie video is way te lank nou, maar anyway, so 'n baie interessante ding met my kind, my oudste kind is nou 16. So hy het 'n maatjie, nê, in die skool. Wat hulle is baie diep Christene. En as ek praat van diep Christene, praat ek van Christene wat die Here wil leer ken. Nee, ek praat van ons skryf van ons verskillende Christene. Skryf van daai mense wat Sondag kerk toe gaan, van jou ma en jou pa het jou geleer om kerk toe te gaan en dan sing hulle saam en hulle ken die versies en wat not. Maar hulle praat nie regtig baie met die Here nie en hulle wil nie regtig die Here leer ken nie. Hulle voel net hulle moet kerk toe gaan. Jy kry regtig van sulke mense. En ek kry mense wat hulle weet hulle met die Here leer ken, hulle is besig daarmee en hulle gaan kerk toe. En ek kry mense wat kerk toe gaan en die Here leer ken. En ek kry mense wat nie kerk toe gaan nie, maar wat die Here leer ken. So jy kry verskillende Christene. Ek kan nie vir julle sê wie is reg nie, maar wat ek wel kan sê is dat die Here sê ken hom in al jou wees, dis eintlik koning Salomo. Maar obviously ek dink die skrywers van die boeke in die Bybel, die Here het met hulle gepraat. Die Here het vir hulle gesê, soos wat die Here nou vir my gesê het, ek moet hierdie YouTube channel maak. Die Here het vir hulle gesê, skryf daai boek want dit moet kom in my woord. So die Here het met koning Salomo gepraat. Skryf hierdie boek. Okay? So ek dink hierdie woorde het God op hulle hart gaan lê en hulle het dit geskryf. En toe plaas hulle dit mos nou in boekvorm in die Bybel. So ken hom in al jou weë. Hierdie eerste gedeelte van hierdie sin praat verskriklik baie met my en ek hoop dit praat met julle. Want as julle gewonder het hoekom julle paai nie gelyk is nie, gaan net terug en gaan net terug. En gaan kyk hoe jy bid want dis wat ek van praat. My oudste seun sê toe vir my, mamma,
hierdie seentjie se ouers is baba streng en hulle sê as jy asemhaal nê, en hulle toe ek so gehuil het toe die Here toe ek lees van die Here toe hy asem geblaas het in jou neus. Ek net geraai stukkie. Dit is Genesis. Hierso. Genesis 2 vers 7. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. Nou ek kry nie dit reg om daai sin te lees sonder om trane reg te raak, want dit is die begin van ons mensdom. Dit is die begin, dit is die eerste mens, dit vertel van die eerste mens, dit vertel van Adam, dit vertel van die asem, dit vertel van ons wat so lekker asemhaal. Dit vertel van die asem van die mens, nê? In elk geval, so, toe sê my kind, mama, hulle word geleer dat dit is God. Dis hoe sy naam klank. Ek soos, wat? Hy soos, ja mama, dit is wat hy sê, sy ma en sy pa leer hom, dit is God se naam. Dit alleen is 'n conversation op sy eie. Dit alleen is genuine conversation op sy eie. Ek kan heel dag hier praat oor God, hoor. Ek kan heel dag hier sit en praat oor God. Anyway, so, leer ken hom in al jou weë. Waarmee jy ook al besig is, as dit vashak, nê? Dan moet jy maar net jouself afvra, is dit God se plan vir my? En baie interessante ding wat my oudste seun ook altyd gesê het, ek mediteer. So wanneer ek mediteer, doen ek my asemhalingstegniek, en dan laat ek my gedagtes skoonmaak en ek wag vir die Here om met my te praat. En die Here het al met my gepraat, hoor. Ek het nou die dag, dis hoe die conversation gekom het. Ek sê vir my seun, ek moet 'n bietjie mediteer, en hy sê, mama het nou die aand gemediteer, ek sê, ja, maar die Here het my gevat na goeie wat ek wou nie dit sien nie, die Here het my gevat na hartseer goed toe, en ek wou nie daar wees nie, ek wou nie in daai gedeelte van my verlede wees nie, en die Here het vir my gesê, jy moet daar wees, want ek het gesukkel met iets, nie, en ek het vir die Here gevra, hoekom gebeur dit, en hoekom moet ek so dit kry, en hoekom gaan dinge so sleg, en toe bid ek, en ek mediteer, en toe vat die Here vir my van, hoekom ek so swaar gekry het, hoekom het ek so gesukkel, dinge gaan nou goed met my, dit gaan baie beter, maar 'n maand, 2 maande terug, het dit nie so gegaan nie, en ek kon nie verstaan nie, en toe vat die Here my soontoe, en sê vir my, dit is hoekom dit so sleg gaan, want jy wil nie verstaan nie, jy wil nie, dit gegaan oor my pa, en oor my verhouding met God, en hoe ek God sien, en waar God pas, en hoe ek voel teenoor God, en hoe kan ek verduidelik, hoe ek God sien, wanneer ek bid, en wat ek moet verwag van God, wanneer ek bid, dit is baie diep, dit het gegaan oor, Here, help my asseblief, en die Here sê, ja, ek sal jou help, maar, hoe sien jy my, wanneer jy my vra vir hulp, en onthou, ons hemelse Vader, dis ons Vader, dis nie ons moeder nie, ons bid nie ons hemelse moeder nie, ons bid ons hemelse Vader, en dit kom terug na,
Het julle agtergekom reg in die begin van die Bybel, daar word net van mans gepraat. Dis Abraham en Kain en Abel en Moses, nee Moses nie, en ek is nou nog by Genesis, en Noag en Sem en Jafet, en dis net mans. Dis die vaders, dis ons voorvaders, dis Eva was een van die eerste vrouens wat ek leer ken het in die Bybel, en toe Sarah, né? So, my gebed, wat so diep was, toe ek gemediteer het, julle moet mediteer, dit help rarig. So die Here het my op 'n donker pad in my lewe gevat, man, ek was standaard 1. Toe ek deur daai donkerte gegaan het. En ek kon nie verstaan hoekom dit so sleg gaan, en toe vat die Here my daar, en die Here sê vir my, jy het jou pa uit nodig gehad, en jou pa was nie daar nie. Maar ek is nie jou pa nie. Ek is jou God en jou Vader. Dis wat die Here vir my gesê het. As jy 'n man is, en jy kyk dit, 'n man het meer verantwoordelikheid as 'n vrou, as dit kom by sy huis. En nie klink ek alweer. Askies. Ek is baie excited om die Bybel nog te lees waar ons meer leer van die vroue, né? Want ek dink ek is nou by Genesis 5 of 6. Sien nie, die Bybel wat ek altyd in die kar lees by die skool, is nou in die kar. Hierdie is my Bybel hier by die huis, in my kamer. Ek en hier is my kantoorbybel, ek het nou die dag gelees het hom met my huis, sy woordjies is baie klein, en ek moet keer 'n ander bril. Ek dink dit is by Genesis 7 of 6 of 7, ek kan nou nie onthou nie. Maar, sien, ek praat nog die hele tyd oor ken hom in al jou weë. Dit is nie die eerste gedeelte van die sin, en dit is net een sin. Ek was besig om te praat oor mans. Ekskuus. So, ek kry mans, jammer het ek gesê. Ek dink die verantwoordelikheid van mans is baie groter as die verantwoordelikheid van vrouens op aarde. Kyk, ons het baie verantwoordelikheid, as 'n ma het jy baie verantwoordelikheid. Maar die Bybel praat reg in die begin net van mans 90% of the time. So dit sê vir my dat die Here lê klem op mans, en hy het eers vir Adam geskaap, hy kon eers vir Eva geskaap het, maar hy het eers vir Adam geskaap vir 'n rede. So ek dink die man speel definitief 'n groot rol in enige gesin. Hy is die hoofrol in die gesin. En hy word die meeste aangeval. Ek dink die man word die meeste aangeval. Dis baie sad, maar dis genuine so. Maar ek dink 'n vrou se gebed het al baie krag. So vir die mans wil ek net sê sterkte, en ken hom in jou weë, en mediteer. Wees stil en weet dat ek is God. Hi. Maar wees stil. Daar's ek weet nie wat die versie nie. Maar ek weet daar's 'n vers in die Bybel wat sê wees stil en weet
dat ek is God, en dit is 'n amazing vers, dit is 'n amazing vers, van om stil te wees, nee, glo my, dan gaan jy weet, jy gaan dan weet die Here is die Here, want ek het geweet die Here is die Here toe ek begin stil word, so jy gaan moet stil word, sodat jy kan weet die Here is die Here, want glo my, hy gaan na jou toe kom, en hy gaan met jou praat, en hy gaan daar wees saam met jou, in jou geestelikheid, hy gaan daar wees saam met jou, hy was daar saam met my, en ek het hom ervaar, die grootheid van hom, en dit is amazing, die Here is amazing. Ok, gaan ek die hele dag gesit, ek kan nou aangaan, so, ken hom in al jou weë, komma, dan, nou dan gaan baie goed verander, dan gaan baie goed verander, dan, hier sê die Bybel dan, excuse, ek moet nou weer my neus blaas, want ek bly mos nou huil, ken hom in al jou weë, dan, ken hom in al jou weë, nou, ek kan nie genoeg klem lê op ken hom in al jou weë nie, en daai eerste gedeelte van die sin, nee, kan 'n mens eintlik net so vat, en een kan sit, net so, daar so sit, en dan kan 'n mens dan vat, hierso sit, want dan op sy eie vir my sê baie goed, want ek is nou nog op, ken hom in al jou weë, ek is nog daar, ek is nog nie by dan nie, en nou is daar nog 'n gedeelte, sal hy jou paaie gelyk maak, nou op hy is 'n kappie, nee, hy, die Here, hy, die God van alle gode, ons hemelse Vader, dan sal hy, niemand anders nie, nie eens jy nie, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Ek gaan seker nog 'n video oor dit maak, want ek is hier by ken hom in al jou weë, ek is nou op 'n pad met 4 verskillende werke wat ek doen, en ek moet nou uitfigure wat se werk sê die Here nou eintlik vir my, ek doen meeste hierdie werk, en dit is my job nou vir 'n klompie jare, so ek wil nie dit meer doen nie, maar die Here het vir my gesê, jy moet dit nog so rukkie doen, so ek gaan dit nog 'n rukkie doen, en dan is ek besig met my ander werk, wat ek al 5 jaar mee besig is, maar ek is nog nie suksesvol daarin nie, maar ek love it, so ek wil nou dit doen, en ek het vir 5 jaar gevra, Here help my, en die Here begin help my nou eers 'n bietjie, hy begin help my nou eers 'n bietjie, soos rarig, so ek sal love om dit te doen, want daar kan jy baie geld maak, maar, ek moet nou eers, ek het daaroor gebid, so ek wag vir die Here vir 'n antwoord, dan het die Here gesê, ek moet dit doen, dis nou my blok, ek is nou nog besig met, dit lyk nou actually baie mooi, miskien, ek dink, ek moet, ek leer nog YouTubing, nee, so ek dink ek moet, die blog se naam is Gebede van 'n Ma, so ek dink ek moet miskien net daai ding tag, hier onder in die comments dingetjie, dat julle dit kan lees, dit is, die blog wat die Here gesê het, ek moet maak, nee, ek moet skryf, so ek moet daai blog, dis baie werk, want toe moes ek nog uitfigure hoe om blogging te doen, die designing en what not, en dan het die Here gesê, ek moet nou hierdie channel doen, nee, so ek sit dan en upload, julle sal sien, ek sit nie baie goeders in die beskrywing en goed nie, want ek leer nou nog, so, dan moet ek nog 'n YouTube channel nou doen, maar daai blog, en dan het ek 'n ander blog, want ek hou van skryf, en ek is nou nog besig om daai blog nou nog uit te figure, want dis mos nou wat ek wil doen, en ek hou van skryf,
So dis 1, 2, 3, 4, 5. 5 verskillende goed wat ek doen. En weldra sal die Here vir my sê, you don't need 5 things, you only need 1 or 2. En ek wag vir die Here om vir my te sê wat. So, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paai gelyk maak. Ek wonder of ek 3 goed. Ja, ek het 3 goed, hier soos 3. Nee? Ken hom in al jou weë, ek's nou hier. Dan, ek sit dan op sy eie, want dan is baie, dit sê vir my baie. Sal hy jou baie gelyk maak. En ek kan nie wag om hier te kom nie, nee, ek kan ook nie wag om hier te kom nie, maar ek is nog hier. Ek is nog hier so. So ek sal weer 'n video maak, as ek hier kom as my paai gelyk is, maar my paai is nog nie gelyk nie. En wanneer dit dan gebeur, sal ek dalk nog 'n video maak. Maar ek is nou hier. En die Here het vir my gesê, ek moet 'n video maak vir die mense wat saam met my hier is. Dalk is daar mense wat hier is. En as julle hier is, good for you. Want dit moet lekker wees. En as jou paai gelyk is, sê vir die Here dankie. Dankie Here dat dinge awesome is in my lewe. Dankie dat my paai gelyk is. En dankie dat ek weet om U te ken, want dit beteken jy moes deur donker dale gegaan het hierso om hom te ken, want dis nie maklik nie. Ons mens is so geneig om van die pad af te dwaal en ongehoorsaam te wees. So as jy hier is, was jy al klaar hier, dit beteken hier was nie lekker nie. So ek is bly jy's klaar hier deur, want dis nie maklik nie. Maar 'n mens moet hier deur gaan om hier te kom en dan eventually hier te kom. So ja, dis. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou baie gelyk maak. En ek gaan nou die video eindig, want ek gaan die hele dag sit en praat met julle. Baie dankie dat julle my gejoin het op Leer Ken God. Sit asseblief in die comments as julle enigiets geleer het, hoe julle pad gegaan het, waar julle nou is, in daai 3 afdelings van ken hom in al jou weë, dan sal hy jou baie gelyk maak. Sodat ons almal kan saam leer. En ons is hier op ons lewenspad om mekaar te help. God het nie net een mens gemaak nie. God het klomp mense gemaak. So ons is nie alleen nie. En hy het gesê Adam was alleen toe maak het vir my maatjie. So ons is klomp maatjies hier op die aarde. So ons moet daar wees vir mekaar. Kyk, so sit op die comments waar jy in hierdie 3 fases is van die een vers, en hierdie een vers het 3 verskillende fases. Nogmaals baie dankie, ek hoop julle het 'n amazing dag verder of aand verder, watter tyd julle ook al kyk, en mag God met julle wees op julle paaie, en mag julle God ken in julle weë, en mag die Here met julle wees. Bye.